Leerpapiere vir houtwerk jaar 1. Veiligheidsreëls in die werkswinkel. Werkswinkelveiligheidsreëls sluit in die dra van gepaste persoonlike beskerming toerusting soos jou PPT, soos veiligheidsbrille, die vermyding van losklere en juweliersware en die handhawing van 'n skoon en georganiseerde werkspasie. Volg altyd die korrekte prosedure, hou gereedskap in 'n goeie toestand en moet nooit masjinerie gebruik sonder behoorlike opleiding of as jy afgelei of gestremd is nie. Wees bewus van jou omgewing, werk nooit alleen aan potensiële gevaarlike take nie en ken die ligging van die noodtoerusting. Persoonlike protective equipment en attire. Die persoonlike beskermende toerusting en kleredrag. Dra gepaste persoonlike beskerming toerusting, dra altyd veiligheidsbril en gebruik gehoorbeskerming, handskoene en maskers soos nodig vir 'n taak. Trek veilig aan. Vermy los klere, juweliersware en lang hare wat in die masjien kan vashak. Rol lang moue op en bind lang hare vas. Dra behoorlike skoene. Gebruik stewige skoene met 'n toetoon soos staaltoonstewels om jou voete te beskerm. Werkspasie en organisasie. Hou dit skoon en georganiseerd. 'n Netjiese werksruimte verminder die risiko van gly, struikel of val. Maak gemorste goed onmiddellik skoon en bære 'n gereedskapstuk behoorlik. Verwyder afleidings. Sit jou foon weg en fokus op die taak wat voor lê om ongelukke te voorkom. Handhaaf 'n veilige omgewing. Maak seker dat daar voldoende veilige ventilasie is en hou vlambare materiale behoorlik vas. Masjinerie en gereedskap. Moet nooit alleen werk nie. Vermy om alleen in 'n werkswinkel te werk, veral wanneer jy masjinerie gebruik. Gebruik gereedskap korrek. Gebruik gereedskap altyd vir die reg en die bedoelde doel en in ooreenstemming met die instruksies. Moet nooit beskadigde of tydelike gereedskap gebruik nie. Hou toerusting in 'n goeie toestand. Inspekteer gereedskap en masjiene voor hulle gebruik en onderhou beskerming op alle masjinerie. Moenie sonder opleiding werk nie. Moet nooit 'n masjien gebruik waarvoor jy nie opleiding ontvang het nie. Vra altyd vir hulle as jy onseker is oor hoe die gereedskap of stukke toerusting veilig te gebruik nie. Volg prosedures. Skakel masjinerie af en sluit dit uit voordat u aanpassings op die herstelwerk doen. Hou hande weg. Bly werksaam en hou hande weg van die bewegende en roterende dele van die masjien. Noodgereedskap. Ken jou noodprosedure. Wees bewus van die ligging en die noodstopknoppies, noodhulpstelle en brandblussers. Rapporteer probleme. Rapporteer onmiddellik enige foutiewe toerusting of onveilige toestande aan u toesighouer. Hanteer beserings dadelik, kry onmiddellike noodhulp vir enige beseerde en stel iemand in kennis. Metings. Om 'n lyn te meet, bring die nulmerk op die lyn en op die liniaal en lyn met die een kant van die lyn en lees die meting aan die ander kant met behulp van korrekte skaal, sentimeter of duim. Gereedskap. Houtwerkgereedskap sluit in sny- en vormgereedskap soos handsae, beitels en handskawe, meet- en merkgereedskap soos maatbande, winkelhakke en potlode. Indryfgereedskap soos hamers en skroewedraaiers, boorgereedskap en bore en slitte en hougereedskap soos klampe en bankskroewe. Algemene handgereedskap vir beginners sluit in sae, beitels en hamers en maatbande. Sny- en vormgereedskap. Handsae word gebruik om die sny van hout. Daar is baie variasies soos kapsae en dwarssae. Beitel, 'n gereedskap met 'n skerp lem vir die sny of kerf van hout. Handskaaf word gebruik om growwe stuk hout plat te maak en die dikte daarvan te verminder en 'n gladde oppervlakte te kry. Okay, die figuursaag. Figuursaag is 'n kraggereedskap wat vir ingewikkelde geboue snitte gebruik word. Versterk saag is 'n kraggereedskap vir die maak van akkurate hoekige snitte. Meet- en merkgereedskap. 'n Maatband is noodsaaklik vir die meet van materiale en projekte. 'n Kombinasiehoek is 'n veelsidige instrument vir die meet en merk van 90 en 45 grade hoeke. Raamwerkhoed word gebruik om regte hoeke uit te lê en te kontroleer. Merkmes skep 'n presiese lyn vir die sny of beitels. Ry en lang gereedskap. Klauhamers is 'n handgereedskap om spykers in te dryf en uit te trek. Skroewedraaier word gebruik om skroewe te draai en vas te maak.